Warm genoeg? Ja. Fantasties. Die mense wat my ken, is 'n bietjie verbaas vandag, want ek is gewoonlik in my kulturele uniform, my voortrekker rok hierso. Ek is Michelle Fourie en my besigheid se naam is Boerin. Maar vandag het ek besluit ek is hier as 'n moderne boerin. Want ek het die idee begin kry, mense kyk weer na my rokkie en dan besef ek lyk nog nie lekker nou oor die produk nie en dink ek kom van ouma en oupa af en dis sommer potbollie en nonsens en storieetjies ensovoorts. So dis hoe vat ek dit nou bietjie van weer modern. Maar net gou-gou vinnig. Ek weet nie of julle vandag gehoor het of weet vandag is internasionale taaldag, né? En Steve Hofmeyr het vandag sy nuwe liedjie bekend gemaak, Oranje. Ek weet nie of enige van julle hom al gehoor het nie. Ja. Gaan kyk 'n bietjie. Luister na daai woorde. Vir my as 'n kultuurmens, ek is mal daaroor. Ek het hom gehuil. Dit het vir my regtig baie beteken. Met al die gemors wat aangaan, nee. Ek is een van daai. Ek gaan nie oor die water gaan. Die voetjies is hier so geplant deur ons vader, my voorouers, al die moeilikheid wat hulle deurgegaan het, en hier bly ek. Goed, genoeg van daai nonsens, hè? My produkte, waaroor gaan dit? Ek het twee produkkies. Hulle kom in sulke potjies of in 'n half liter. Dis 'n natuurlike produk. Tans, julle weet wat aangaan met die apteke, die chemiese gemors wat in ons lywe instop, né? Ons word net sieker en sieker. Jy kry een pilletjie vir die en dan 'n pilletjie vir daai om wat ook al daai pilletjie nou veroorsaak het weer reg te maak, so gaan ons aan. Nou ons vel is ons grootste orgaan wat ons het en ons bemors hom aan chemiese goeders. Ek het twee produkte. Die een is 'n velroom. Dis van natuurlike bestanddele, geen chemiese goedjies nie, geen alkohol, geen kleurstof nie. Dis 'n velroom en sy naam is Wonderroom. Die rede daarvoor is omdat hy so 'n massiewe verskeidenheid van gebruike het. Vir dames, as jy net nou jou vel wil omsien, is 'n lekker dag en nag roompie. As jy nie 'n velprobleem het nie, as jy velprobleme het, psoriasis, weet jy of julle weet wat dit is nie, psoriase in die Afrikaans. Ekseme, allergie, insekbyte, enige jukkies, sonbrand. As jy kook en jy brand jouself, sit op en vat en nie, maak jy nie eens 'n blaasie nie. Dis hoekom hierdie ouetjie se naam Wonderroom is. Die ander enetjie, gaan vandag is. Ander enetjie is my wondroom. Weereens net natuurlike goedjies in. Heuning, borrie, al daai lekker goeie goed. Enige oop wond, ek is getuienis daarvan. Julle kan gaan kyk op my WhatsApp link. Daar is foto's daarvan. Julle kan kom koekeloer, hoe lyk my wond nou? Hy is 2 cm groot gewees 3 weke terug. Hy is amper heeltemal weg tussen hierdie twee produkte. Dus kom gesels met my. En ek het vandag ook 'n spesiale aanbod wat ek op die WhatsApp groepie opgesit het. As jy tweeetjies by my vat, dan kry jy al twee vir R250. Dis peanuts, julle. Daar is hy. Lekker dag hier verder. Okay.